Dis heeltemal 'n ekonomie wat gestig is die dag toe die hamer neerslag op R255.000. Ek is 'n wolboer, maar in 'n merino boerdery is 70% van jou inkomste is vleis en 30% is wol. As jy hierdie wol kyk, het hy 'n wit kleur. Maar ek soek die meer roomys kleur. Wanneer jy kom boer of wanneer jy vrou soek, soek jy 'n sekere tipe vrou. So in ons boere het 'n prentjie van hoe moet die skaap lyk die dag as hy tevrede is met sy skaap. Nou die ram wat ek gekoop het, is die naaste aan die prentjie wat ek soek. Kom ons begin voor by sy kop. Lekker oop gesig ram, dik bek, dik horings. As jy kyk na sy diepte, besonderse diepte van lyf. Kom ons kyk sy bene, hy staan nie op bene, hy staan op stompe. Hy is 18 maande oud. Sy naam is Beekman. Hy het agter 'n Beekman kappie gery toe hy hiernatoe gekom het na die veiling. 'n Ram van daai prys verassureer jy dadelik. Die volgende wat gebeur is veeartse skopper. Want die ram moet nou saad getrek word. Daar word laparoskopie gedoen met hom. Daar word embryos gespoel met hom ensovoorts. Daar is manne wat nie die R255.000 gehad het nie, maar hulle wil graag die ram gehad het, maar hoe kan hulle van die ram bekom? Nou koop hulle saad weer by die ram. Die R255.000 is klaar betaal. Die net sy saad. So die ram kos my niks.